Baie hartlike goeiemôre. Hierdie is nou baie onbeplan en nou nie iets wat ek gedink het ek vandag gaan doen nie. Maar ek wil net so 'n baie kort opnametjie doen op by die livestream en ek glo vertrou dat die Here vandag met my en jou wil gesels. Ek dink ons leef in 'n baie ernstige, ek weet ons leef in 'n baie ernstige tyd. 'n tyd van soveel misleiding, 'n tyd van soveel dinge wat gebeur in die wêreld en rondom ons en ek sien vanmôre op Facebook dat, en ek weet mense kan seker nou nie alles glo wat jy sien nie, maar kom ons veronderstel dit is waar dat president Trump onder andere blameer nou vir Israel omdat hulle nou seker goed van Iran geskiet het en gebombardeer het en goeters. En hier is al hierdie goeters wat nou maar net so gebeur, maar ek wil nou nie daaroor praat nie. Waaroor ek wel wil praat is net om vanmôre vir jou net by jou tuis te bring en te laat posvat die noodsaaklikheid van hierdie baie bekende gedeelte in die Bybel, daar in Deuteronomium 30, waar God 'n ultimatum stel aan die volk. Hy sê, vers 19, hy sê, ek neem vandag die hemel en die aarde as getuie teen julle, die lewe en die dood, die seën en die vloek, het ek jou voorgehou. Kies dan die lewe. Kies dan die lewe, jy en jou nageslag. Nou ek sit vanmôre hier en wonder terwyl ons bietjie buite sit en ek sit op myself 'n bietjie hier buite terwyl ek hierdie stream doen. So julle sal seker nou maar die voëls en die goed hier agter hoor, so verskoon nou maar as daar enige ander geraas by is, maar ek gaan doen wat die Here gesê het ek moet doen. Hy sê daar, ek hou vir jou voor die lewe en die dood. Nou, hier is baie bekende gedeelte, en nou hier is vir my so fantasties, dat hy hou voor die dood en die lewe. Nou sê hy, wie sit op die sirkels van die aarde, hy sê self, met ander woorde, hy sê hy kon nie swag gesit, ek raai jou aan, kies die lewe. Nou die lewe waarvan ek hier praat, en waarvoor ek hier wil praat, is die ewige lewe. Nou ek sit en wonder, het jy al gewonder, waarom die Here net nie opgee met my en met jou nie. As jy net vat die afgelope, kom ons praat van 6 maande, hoeveel keer het ek en jy al die Here geval? Hoeveel keer het ons al die Here teleurgestel? Hoeveel keer het ons nie gedoen wat ons gesê het ons wil doen nie? Hoeveel keer het ons nie al gedoen wat ons beloof het ons gaan doen nie? Ek gaan heiligmaking leef, ek gaan al die goeders lewe, en dan kom jy agter, sommer net so vinnig daarna, dan kom jy agter, maar my wêreld, ek doen dit nie, and still the patience of God never ceases to amaze me. Ek sit al die afgelope week, wat ek met hierdie begeerte sit, om net hier 'n livestream te kan doen, en om met julle te kan gesels, en ek weet nie waaroor om te praat nie, en net die volgende oomblik, nou toe kom het by my, dat, en ek het het al soveel keer gesê, life is about choices. Ek en jy kan nie ander mense blameer as vir dinge in ons lewe nie, vir dinge wat in ons lewe gebeur, vir dinge wat baie keer gebeur as gevolg van besluite wat ek en jy geneem het nie, en die realiteit is dit, en hier is die realiteit, en dit is vanmôre, dat ek en jy moet besef, dat die woord van die Here sê in Romeine 6 vers 23, hy sê die loon van die sonde is die dood. Ek glo absoluut dat hierdie dood waarna hy verwys, is werklik waar nie net 'n fisiese dood van al gaan het deur die dal van doodskade weer nie. Ek glo absoluut dit is die dood van die ewige hel sonder die Here. En ek weet ek gaan 'n paar goed sê wat ek al baie keer gesê het, maar ek wil dit sê vanmôre, dat ek en jy moet besef
dat die wreedheid en die verskriklikheid van die hel is nie net noodwendig die vlam en die goeders wat daar gaan gebeur en demone en duisternis wat 'n mens gaan torment nie. The worst thing about being in hell will be the absence of God. Mense, ek wil vir julle vertel, hy sê ek hou dit vir julle voor, so asof God in sy linkerhand het hy die dood en in sy regterhand het hy die lewe. Het julle al daai ding gespeel toe jy klein was, waar jy iets in jou hand sit, dan sit jy so agter jou rug en dan baie jy jou hand so, dan moet hulle nou kies in watter hand dink hulle is die regte ding. En dit is so asof God dit doen. Dis maar net my prentjie hoor. Dit is so asof God dit doen en hy sê in hierdie hand, ergens in een van hierdie twee hande is daar dood en in die ander een is lewe. En dit is asof God so gaan, hy sê, maar ek sê vir jou, kies die lewe. Weet jy wat? Die Bybel sê is dat in Petrus, dat hy wil hê dat iemand moet verlore gaan nie. It is not God's will that you would miss heaven. En baie keer, ek gaan seker nou 'n vreeslike ding sê, baie keer wens ek dat die Here net ons besluite, daai wil van my en jou, wat so powerful is, dat die Here amper sê, weet wat, ek gee nou wat jou wil is nie, ek besluit nou namens jou. Ek wens baie keer dit was so, but God is so gracious that He gives you the choice. Hy gee aan jou die keuse. En het jy al vir een oomblik gewonder, waarom dit vir God belangrik is, om net nie op te gee op jou nie. He just doesn't give up. Hy gee net nie op nie. Hy gee net nie. He just never gives up and it never ceases to amaze me. Die grootheid van hierdie God wat sê, weet jy wat, ek gaan nie, hy sê in een van hierdie hande is dood en in een van hierdie hande is die lewe. Maar ek sê vir jou, kies die lewe. Hy wys vir jou die antwoord. Hy sê vir jou wat dit is wat jy moet kies. Ons sit in 'n krom en 'n verdraaide geslag. As mense nie mans wat sê, maar ons is nie eintlik 'n man nie, ons is 'n vrou, en 'n vrou wat sê, ons is nie 'n vrou nie, ons is eintlik 'n man, en mense wat sê, hulle is diere, en die ergste van alles is, daar is skole, wat vir hierdie kinders wat sê, hulle is katte, en kinders wat sê, hulle is honde, hulle is vir hulle toilet geriewe, soos wat jy vir jou kat by jou huis het hulle mense dit, ek probeer vanmôre agter die kap van die byl kom, how can He be so merciful that every second person is blasphemous, hulle is lasterlik teenoor God en teenoor sy heerlikheid en teenoor sy glorie en teenoor sy goeders, en die Here sê, maar ek sê vir jou, kies die lewe. Moenie 'n dom besluit maak nie. Ek wil vir jou sê wat vandag na hierdie kort livestream kyk. Ek wil vir jou sê, I have this urge in my inner being. Ek het dit in my binneste om vandag net vir iemand te sê, kies die lewe. Kies vir Jesus Christus, ons gesalfde verlosser. Daar is niemand so groot en so kosbaar soos wat hy is nie. Daar is niemand so groot soos wat hy is nie. En ek wil hê dat jy dit sal verstaan. Hy het nie verander nie. He is still the King of righteousness and the King of glory. He is still the King of wonders. He's a sovereign God. No means can define His limits and His love. He's enduringly strong. He's eternally steadfast. Julle ouens, ek praat hier van die leeu uit die stam van Juda. Ek praat hier van Jesus, halleluja. He's God's son. He's the sinner's savior. And He's the centerpiece of civilization. Luister gou baie mooi. He's the highest personality in philosophy. He's the only one who could qualify for a savior, and He just refuses to give up. Vandag wil ek vir iemand in wat na hierdie stream kyk, wil ek vir jou sê, kies die lewe.
Kies vir Jesus Christus, jou gesalfde verlosser. Halleluja. He's the key of knowledge. He's the wellspring of wisdom. He's the doorway to deliverance. He's the pathway to peace. He's the roadway to righteousness. He's the highway to holiness. His word is enough. His grace is sufficient. His reign is righteous. He's incredible. He's incomprehensible. He's invincible. And my God is irresistible. Ek wens ek kan iemand kry wat net kan kommentaar lewer en net sê, my God is an awesome God. Hallelujah. You can't get him out of your mind. You can't get him off of your hands. You cannot outlive him and you cannot live without him. En deur hierdie stream vandag sê die Here vir jou, ek hou vir jou voor die dood en ek hou vir jou voor die lewe. Maar ek raai vir jou aan, kies die lewe. Hierdie plesiere van hierdie wêreld, halleluja, kan nie vir jou vrede gee nie. It can never give you peace. It can never calm the storm. Mense gryp na dwelms sodat hulle kan beter voel. Mans gryp na pornografie. Hulle gryp na ander vrouens to silence the voice on the inside. Kinders vandag in hierdie wêreld op die ouderdom van 12, 9, 10, 11, 12, pleeg selfmoord, dan is dit rykmanskinders, wat alles in die lewe het, because nobody can give peace like Jesus can give peace. The Pharisees couldn't stand him. They found out they could not stop him. Pilate could not find any fault. Herodes could not kill him. Death could not handle him, and the grave could not hold him. En ek sê hierdie vanmôre, dis hierdie Savior, he is my Savior, hy is my verlosser, hy is die roem van Israel, halleluja, hy is die enigste een wat op water kon loop, en water verander, sonder enige special effects, halleluja, hy is die hoof van die kragtigste organisasie op die planeet, dit is die kerk van Christus, halleluja. Hy is die heerser van die heelal. Hy is die alfa en die omega. Hy is die begin en die einde. Sommige noem hom Roos van Saron. Ander noem hom weer Prins van Vrede. En die Bybel sê, ek het 'n vriend wat sterker aanhang as 'n broer. Eerlike julle ouens, is dit nie awesome dat hy hou in hierdie twee hande. Het hy twee opsies wat hy vandag vir jou hou. En hy sê, luister, ek wil jy moet kies. Jy kies hier, as jy kies jy die dood. As jy hier kies jy die lewe. Jy kan nie God en mammon dien nie. Jy kan nie die wêreld en my dien nie. Jy kan nie die oude meester in my huis, in jou huis hê en verwag ek wie die nuwe meester is, moet ook daar wees nie. Gooi daai goed uit jou huis uit. Gooi die pornografie uit jou huis uit. Kom by die altaar van God uit en sê, Here, slinger die vuur van u genade, dat dit van my sal wegbrand wat nie van u af is nie. O, ek voel die salwing van die Heilige Gees daar, ek hier sit op die stoep in die pragtige natuur, hier op die agtergrond, lyk dit nie mooi nie, die doringbome waar ek so baie gepraat het, ek wil vir jou sê, luister gou baie mooi, die Here soek jou vanmôre, en jy kan sê, ag pastoor, die agtergrond lig is bietjie helder, kan jy nie, nee, ek doen dit net soos wat dit is, as ek so wegkeer, dan raak jy agterlig, dan raak hy weer so bietjie donker, daar sien jy die wolke, dis bewolk en kan jy sit en, maar die Here praat vanmôre met jou, en die Here sê vir jou, he blessed the young, he serves the unfortunate, he regarded the aged, he rewarded the diligent, and he purifies the meek. I know the Savior. There is nobody like him. Ek wil vir jou sê, luister gou baie mooi, vat hierdie ding, sê dit gou daar op jou Facebook, waar is op jou Facebook, you have to make a choice, dit maak nie saak of jy onder die brug bly, of jy hierdie kant van die spoorlyn is, en of jy daai kant van die spoorlyn is nie, elke mens moet 'n keuse maak, you can only have one Savior in your life, you can only have one Redeemer in your life, jy kan net een redder hê, jy kan net een hê vir wie jy lief het, 'n put sê die Bybel, kan nie soet water en bitter water lewe nie, dit is of soet of dis bitter, jy kan nie God en mammon dien nie, hierdie dat mense, that they play with demons in the week, and they want to rebuke them on a Sunday, I've said this so many times, you cannot rebuke a demon on a Sunday, you are playing with on a Monday, mense,
Hoor gou baie mooi wat hierdie pastoor vir jou sê. Die ding is besig, dit val nie uit mekaar nie. Alles wat op hierdie aarde gebeur, val uit mekaar uit nie. Dit is besig om in plek te val. Dit val in plek. En jy wie die lewe kies, al breek die hel om jou kop los, staan jou ewige staan. Sê soos Josua gesê het, ek en my huis, ons sal die Here dien. En ons sal hom dien in gees en ons sal hom dien in waarheid. Maar mense maak 'n keuse. Daar's 'n keuse vir jou vandag. Jy besluit gou vandag wat jy wil maak, hoor. Kies jy die lewe of kies jy die dood? Maar hy sê, ek raai aan vir jou. Hy sê dit so mooi. Hy sê kies dan die lewe dat jy kan lewe. Pa, priester van jou huis, hoor wat hierdie pastoor vir jou sê. Dit is vir God belangrik dat jy sal reg kies, wat jou nageslag, jou kinders, wat soos orrelpypies daar in jou huis sit, het nodig dat jy vandag ook die regte keuse neem. Vader, ek bid vir hierdie mense wat nou ingeskakel het, hulle wat later gaan kyk, waant ons hierdie gaan stuur. Lord, we need to make a choice. We cannot serve the world and Jesus. We have to make, there's a lied wat sê, I have decided to follow Jesus. No turning back. You take the whole world and you give me Jesus. Here, ons kies die lewe vandag. Dankie Here dat U vanmôre met my gepraat het en met elkeen wat hier ingeskakel het. En ons dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Dit is al wat ek jou vra, man. Man, dit gaan gou 30 sekondes van jou tyd vat. Vat gou hierdie ding. Dan jy is mos nou op Facebook. Share dit op jou Facebook groepe vir elke liewe een. Ek gaan nou die YouTube link op my status sit. Dan kan jy hom daar kopie en jy kan hom aanstuur. Ek gaan hom nou vir my voice clip luisteraar stuur. Mag die Here jou seën. Luister julle ouens, byt vas. Jesus is op pad, hoor. Totsiens.